Daar is verskeie gedeeltes in die Bybel wat vir ons wys, identiteit word in getuieaksie onthul. Toe Moses vir God na sy naam vra, het hy gesê, ek is wie ek is. Dit staan in Eksodus hoofstuk 3 vers 14, nie net ek is nie, maar wie ek is. Wie vereis getuie? God word geopenbaar in wat hy doen. Jesus het van twee seuns vertel. Een het gesê, ek sal nie, maar hy het gegaan. Die ander een het gesê, ek sal, maar ek. Wat het die Vader se wil gedoen? Die een wat opgetree het. Dit staan in Matteus hoofstuk 21 vers 28 tot 31. Toe het hy die priesters bestaaf. Johannes het gekom om julle die weg van die geregtigheid te wys en julle het hom nie geglo nie, maar die tollenaars en prostituie het. Johannes se gesag was nie 'n titel nie. Dit was regverdige dade, die regverdige dade in bekering getuig. En hier is waar dit regtig veel seën dra. Petrus het probeer om Jesus se leiding te keer en Jesus het geantwoord, gaan weg agter my, Satan. Jy het nie die bekommernisse van God in gedagte nie, maar bloot menslike bekommernisse. Dis Matteus hoofstuk 16 vers 23 en Markus hoofstuk 8 vers 33. Het sonde in die vlees verskyn? Nee, natuurlik nie. Die kragtige stem van versoeking, van vervrees en van selfbehoud het Jesus dit baie duidelik genoem en agter hom geskuif, want daardie spesifieke stem was geensins sy ware identiteit nie. Hy het gesien, het dit agter hom geskuif. So wanneer jy dit doen, wat bly oor? Wat bly oor? Jy sien, jy is nie die stem in jou kop nie. Identiteit is wat jy doen, in lyn met God se wil op aarde, soos dit in die hemel is. En dis van Matteus, hoofstuk 6 vers 10.